julle daar. Ek dink die mees bespreekte onderwerp woord wat die afgelope tyd op almal se lippe is, is Eskom. En as jy nie weet wat Eskom is nie, en jy bly in Suid-Afrika, dan weet ek nie so mooi dat jy nie sal weet wat aangaan nie. Maar vir die wat nie in Suid-Afrika bly nie, en nie weet nie, is Eskom is ons kragvoorsiener. En op die huidige oomblik kry ons geweldig baie loadshedding. Nou ek hoor die Oos-See mense weet nie wat loadshedding is nie. Loadshedding is wanneer jy beurte kry om dat hulle jou krag afsit vir 'n tydperk sodat hulle krag kan spaar om nie die netwerk te oeis nie. Maar ek vermoed dat juist in die tyd waarin ons leef, dat daar 'n groot krisis op hande is, daar in die Europese lande, dat hulle ook soortgelyke maatreels dink om loadshedding toe te pas, omdat daar nie voldoende energie vir hulle ook gaan wees in die wintermaande wat kom nie. So, loadshedding, vooral hier so by ons verstaan ons waar oor loadshedding gaan, en ek glo dan die wat nie van Suid-Afrika is, die gaan gauw uitvind, en binnenkort uitvind waaroor dit actually gaan. Maar loadshedding het al so deel van ons lewe geword, en hulle reken dat loadshedding al van 2008 saam met ons kom. So dit is die hele paar jaar, maar dit het 'n geweldige effek op ons lewens, vooral ons wat afhanklik is van elektriese toestelle en netwerke ensovoorts kan die mens byvoeg. Dat nie net huishoudings ontwrig word nie, maar dat selfs besighede duisende miljoene rande verloor omdat hulle nie krag het om produktief voluit te kan aangaan soos wat hulle graag wil aangaan nie. So loadshedding het 'n geweldige effek op die hele ekonomie, op al die mense en op ons land Suid-Afrika. Maar dit het my laat dink dat daar nie net 'n loadshedding is in die fisiese wêreld wat ons nou beleef, en waar dalk jy nou sit en met loadshedding en net dalk jou wifi aan hê om te kan stream om hierdie video te kykie, maar dat daar ook so iets as 'n geestelike loadshedding in ons lewens voorkom. Dat ons 'n tekort het aan krag in ons daaglikse lewe elke dag. Ons het nodig om ten volle toegang te hê tot die krag wat vir ons tot beskikking is deur Jesus Christus, wat vir ons gesterf het en vir ons hierdie lewe kom gee het, sodat ons nie 'n lewe hoef te lei sonder krag en sonder al hierdie dinge wat nodig is om hierdie lewe met al sy dinge wat na ons kant toe kom aan te pak nie. Maar daar is soveel faktore wat onderbrekings in ons kragbron bring, en natuurlik ons kragbron moet God wees. En ek wil net so 'n paar noem, daar is soveel ander, maar ek dink 'n onderbreking kan wees tyd. Ons maak te min tyd vir God, ons maak te min tyd om met hom te spandeer, in sy woord te spandeer, om werklik waar daardie tyd uit te sit, sodat ons tyd maak om met hom en met sy woord en met God se saak om te gaan. So tyd maak dat daar onderbrekings kom in die vloei van krag in ons lewens. Dan die volgende is fokus. Ons fokus raak ook so rond, en veral in hierdie tyd waarin ons leef, is daar soveel dinge wat ons fokus verg, wat ons fokus wegdryf van dit wat eintlik belangrik is, en dit is God en sy saak. En daarom moet ons absoluut gefokus bly om gefokus te wees op dit wat belangrik is en dit wat noodsaaklik is in ons lewens. So ek wil jou aanmoedig om nie jou fokus te verloor op dit wat belangrik is nie, naamlik God nie. Dan, ander ding is sonde. Jy weet, ons maak sonde baie keer so sag, dat sonde nie meer effek in ons lewens het nie.
ons water het af, sodat mense gemaklik voel, sodat mense nie oortuig hoef te voel oor dit wat hulle verkeerd doen. Maar ek wil vir jou aanmoedig, dat wanneer jy sukkel met sonde of daar sonde in jou lewe, ontslaat te raak daarmee, te deel daarmee, want dit bring onderbrekings in die kragbron in jou lewe. So ek en jy het nodig om daarmee te deel. En nou kom ons by die teksvers wat ek vandag met jou wil lees, 'n baie bekende teksvers. En dit is Jesaja 40 vers 31 wat sê, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Die gedagte wat ek hierso kry by hierdie bekende gedeelte is, as ons krag wil hê, moet ons by God wees. Met ander woorde, ons moet afhanklik bly van die Here. Solank as wat ons kan, moet ons afhanklik bly van hom. Ons moet nie staat maak op ons eie insigte, ons eie krag en ons eie vermoëns nie. Nee, maar dit is van kort het hier. Daar is nie veel, dit is soos 'n battery. Gister, juist in loadshedding, moes ek by 'n skool ingaan waar hulle elektriese hek het. En as gevolg van die baie loadshedding, het die battery pap geraak en ons kon nie daar ingaan nie. En hulle moes iemand uitstuur om die hek nou fisies te kom oopmaak met 'n sleutel. En dit is baie keer in ons lewens ook so, as gevolg van dat ons nie ingeskakel is by die bron van God nie, raak ons batterye pap en dan het ons geen krag in ons lewens om hierdie lewe aan te durf en te leef volgens waarna toe God ons roep nie. So ons moet weet vanuit watter krag ek leef. Dat die krag van waar ek, die bron van waar ek uitput, nie my eie krag en insigte is nie, maar die van God en alleenlik van God, want hy is 'n bron wat onuitputbaar is. En dus moet ons absoluut afhanklik wees van hom. Ons moet voortdurend in die kragveld van die Heilige Gees leef en nie partye of per oomblikke of per Sondag wanneer ek kerk toe gaan of by 'n groep inskakel of ek online kyk na preke en so voort. Nee, ons moet daagliks ingeskakel wees by die kragbron van die Heilige Gees. Om vanuit God se vermoë te leef, maak my lewe dus anders uitsien as net die normale lewe wat elke ou in hierdie omgewing en oorals net wil leef. Om uit van God te leef, om vanuit sy vermoë te leef, maak my lewe besonders, want dit gee vir my 'n getuienis van man, juis in sekere tye, 'n tye waar daar loadshedding is, waar daar veronderstel is om ook geestelike loadsheddings plaas te vind, bly ons vol krag, wat ons leef nie en beweeg nie vanuit ons eie krag en vermoë nie, maar die van wat God vir ons gee, want ons bron bly dan dis God. En ek wil jou aanmoedig, as jy vandag loadshedding ervaar, geestelike loadshedding, as jy ervaar dat jy kragteloos is, as jy ervaar jy is moeg, jy is afgemat, wil ek jou aanmoedig om by God uit te kom, in te skakel by die bron van krag, sodat daar nie loadshedding in jou lewe plaasvind nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan weet dat ons nie hoef soos Eskom rond te skarrel vir krag en loadshedding moet toepas sodat daar genoeg krag kan wees. U is ons bron van krag. U is alles en ons hoef nie te wonder waar gaan my krag vandaan kom nie, want U is 'n onuitputbare bron by waaruit ons kan uittrek en ingeskakel bly, sodat wanneer ons moeg raak, want ons leef baie keer uit ons eie vermoë, uit ons eie krag uit, maar wanneer ons moeg raak, dat ons weet, daar is krag, daar is 'n oorwinning, daar is vooruitsig. En ek bid dat U ons sal help om so te leef. In Jesus naam. Amen.